Hierdie week op Bravo. Reinhard Igu gesels oor sy boek en jongste enkelsnit. Ek dink net is baie belangrik om net 'n bietjie te lag. Ons leer ken Suid-Ooster aktrise Natasha van der Merwe. My borsel in die speel, dan hoor ek net Tash, studeer jy? Ja, pa. En dan kuier ons agter die skerms tydens die opname van Spoegwolf se jongste musiekvideo. Dis Bravo, hierdie Sondag aand 7:30 net op Kyknet.